Hallo aan elke Rodie, veral die Afrikaans graad 6 leerders. Ek is juffrou Vanessa Hollander en ek sien uit daarna om die res van die jaar met julle te werk. Ek gaan sover vir julle maar op e-leer, soos wat ons nou kan sien, 'n paar video's uitstuur met die nuwe werk wat ons gaan doen. En ek hoop julle het al sover die hersieningswerkkaarte geniet wat ek vir jou gestuur het en dat jy dit gemerk het en kon sien waar jy dalk nog vashak en waarmee jy nog sukkel. So tot dusver het jy die geleentheid gehad om met my te kom praat nie. Dis nou jammer dat ons mekaar onder hierdie omstandighede moet ontmoet, maar ons maak die beste van hierdie saak en ek is nou jammer dat ek nog nie een van julle gesiggies kon sien nie. So daarom gaan ek in die toekoms vir jou 'n paar skryfstukkies gee oor jouself sodat ek bietjie kan gesiggie en persoonlikheid by hierdie klasse van my kan sit wat ek nog nie ontmoet het nie. So dit sal lekker wees om julle wel te sien as ons weer terug is by die skool. Tot dusver gaan ons nou aangaan met die nuwe werk en die nuwe salaris wat vir ons wag. So maak seker daarvan dat jy wel eers deur die leerstukke wat ek vir jou gaan stuur gaan voordat jy enige van die nuwe werkkaarte voltooi. Maak seker dat jy eers verstaan wat geleer word en onderrig word voordat jy net die werk invul om klaar te kry, seker te maak tussen jou boek. So, eet dit te verstaan sodat jy nie later vir jou vas te hak nie. Wees verseker ons sal van die werk wel hersien as ons terug is by die skool. Sodat dit daar waar jy dalk nie onseker is of nie seker is oor jou werk nie, kan ons wel weer vra. En indien jy wel vra het met die werk wat jy nou voor jou het, wat ek vir jou uitstuur, is jy welkom om my te kontak per e-pos. Op die webtuiste sal julle sien net die skool wel die onderwysers se e-posse aangestuur, so jy kan met daarby kontak met jou spesifieke vrae. Wees net baie mooi duidelik waarmee jy sukkel, sodat ek vir jou so gou as moontlik ook 'n goeie antwoord daarop kan gee. So, op hierdie stadium wil ek net vir julle sê ek is baie bly om deel te wees van die Rodie familie. Ek was self 'n Rodie leerder gewees. En dis nou wel 'n paar jaar terug, maar dit voel alweer asof daar 'n paar bekende gesigte is wat nog steeds vir my skool gegee het wat by Rodekraans is. En is lekker om te weet dat hierdie familie nog daar is vir die skool ook en mekaar ondersteun. En as jy sien hoeveel mense terugkeer wat wel daar op skool was, is dit 'n goeie aanduiding van watter tipe skool Rodekraans is. So ek sien baie uit om deel te wees hiervan.